In hierdie week se graan en Vleisprys Oorsig fokus ons op hoekom mielie en speenkalfpryse gestyg het, terwyl vark en hoenderpryse begin weerstand kry. Ons kyk dan ook wat moontlik vir ons voorle, soos ons nou nader aan Kersfees beweeg. Als hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en welkom by hierdie week se AMT Deere Graan en lewende Oorsig, als moontlik gemaak deur Deere, Nile.ag, Ottery en Zimmatic besproeiingsstelsels. Gaan besoek gerus ons webtuiste op amtrends.co.za en kry die nuutste pryse, meer inligting en meer gedetailleerde verslae daar. Jy kan ook hierdie video's op YouTube en Facebook kyk of by een van ons gewilde WhatsApp groepe aansluit. Ek sal al die links in die beskrywing onderaan ook vir julle sit. Maar om dit genoem, ons gaan kyk wat het in die ekonomie gebeur die afgelope week. Die rand het laasweek aanvanklik verswak en toe weer baie versterk en verhandel tans op R18.27 per Amerikaanse dollar. Die sterke rand word nou gedryf deur die dollar wat baie grond verloor het weens die verwagting dat hulle rentekoerse meestal sywaarts nou kan beweeg en die opwaartse momentum en beweging wat so afgelope jaar of 2 gesien het, nou iets van die verlede is. Die Brent oliepryse het gedaal na $81 per vat weens laer globale vraag en die konflik in die Midde-Ooste wat minder raak en bekommernis oor aanbod ook laat afneem het. Hoop ek het wel genoem dat hulle op 26 November, wanneer hulle weer 'n vergadering het, moontlike produksie kan sny, wat tesame met Rusland en Saudi-Arabië wat ook produksie kan sny, pryse oor die kort termyn op ondersteunende vlak kan hou. Die gemiddelde speenkalfprys styg met 2% na R35.34 per kilogram, terwyl die gemiddelde Ottery karkasprys styg na R54.96. Die seegraadprys styg ook na R46.36. Dit lyk nou of agraadpryse bo die R55 merk kan wees teen Kersfees en moontlik tot R57 kan styg, soos vraag ook beter behoort te wees. Kalfpryse kan oor die kort termyn wel bietjie terugsak, maar dit lyk steeds of ons van middel Desember moontlik sterker opwaartse prysbewegings kan verwag, terwyl seegraadpryse verwag word om rondom die R48 merk te verhandel tydens die feestyd. Die stoorlandprys het gedaal na R37.37 per kilogram, met die A23 karkasprys laer op R83.31. Die C23 prys styg na R60.71. Agraadpryse kan van hier af skerp opwaarts neig tot en met die einde van die jaar en is die verwagting steeds rondom R90 per kilogram teen Kersfees, terwyl stoorlandpryse eers moontlik teen middel Februarie of einde Februarie volgende jaar weer ondersteuning kan begin kry. Wolpryse het soos verwag gestyg laasweek, met die RWS-prys hoër op R165.06, terwyl die nie-RWS-prys styg na R147.08 per kilogram. Pryse in Australië het ook gestyg laasweek en kan dit ons plaaslike mark ook 'n goeie opstoot gee vir hierdie week. Hoendervleispryse het toe wel weerstand gekry hierdie week soos verwag en daal die gevriesde hoendervleisprys na R37.67. Die varsprys daal met 4% na R36.66 met die EQF-prys klein bietjie hoër op R34.27. Alhoewel daar nou weerstand in die mark is, voel ek dat ons huidige prysvlakke kan handhaaf tot en met die einde van die jaar ten minste, soos vraag ook hoër behoort te bly. Varkpryse beweeg steeds sywaarts die afgelope week, met die spekvarkpryse op R37.27. Vleisvarkpryse staan tans op R37.84, terwyl die nuutste worsvarkprys op R27.33 per kilogram verhandel. Daar is sprake dat ons laer pryse hierdie week kan sien weens laer verwagte vraag, maar voel ek dat ons ook rondom huidige prysvlakke kan bly oor die volgende 4 tot 5 weke, waarna pryse wel sterk afwaarts kan begin neig, soos ons in die nuwe jaar begin inbeweeg. Grootbokpryse styg na R62.54, kleinbokpryse daal weer na R49.16 met die bokkooipryse op R39.41 per kilogram. Hierdie uitsending word moontlik gemaak deur Deere, Nile.ag, Ottery en Zimmatic besproeiingsstelsels. Hierdie insetssel is ook met trots geborg deur Nile. Besoek Nile se nuwe insetmarkplek vandag vir al jou landbou insetbehoeftes.
Op Nile se insetmarkblik kan jy staat maak op deursigtige pryse direk van die verskaffers. Met meer as 6000 produkte alreeds op hulle platform en aflewering reg oor Suid-Afrika, is dit die maklikste manier om insette vir jou plaas te kry. Nile bied ook pasgemaakte finansieringsopsies om jou te help om insette te koop volgens jou spesifieke behoeftes. Gaan besoek gerus hulle webwerf nou by Nile.ag. Vir die beste Toyota pryse in die land, kontak halfway Toyota Ottery se handelshoof Andrew direk. Hy sal jou help met vinnige en betroubare diens vir die Toyota van jou keuse. Kontak hom sommer nou op 083-457-8057. In die graanmark styg die wit mieliespotprys na R4.199, terwyl die Julie 24 prys styg na R4.128. Die geel mieliespotprys styg na R3.913, terwyl die Julie 24 prys styg na R3.995. Die sojaspotprys daal na R9.297, met die Mei 24 prys ook laer op R8.960. Die sonneblomspotprys daal na R9.050, met die Mei 24 prys laer op R8.794. Die rand se bewegings die afgelope week het nogal 'n groot effek op die pariteitspryse gehad, met die verswakking na laasweek se einde wat pryse opwaarts gedruk het. Daar was ook groot uitvoervolumes vanaf Amerika wat dui op beter algemene vraag, bietjie goeie nuus. Maar steeds lyk dit of aanbod voldoende is wat hierdie prysstygings vinnig kan uitwis. Soja uitvoer uit Amerika was ook goed geweest, maar het weeromstandighede in Brazil bietjie verbeter, wat sojapryse laat terugval het die afgelope week. Beter vraag oor die algemeen en die weer in Brazil, wat laat aanplantings en oor aanplantings in sommige areas kan beteken, kan nog vir ons geleenthede inhou vir prysbewegings en opwaartse prysbewegings tydens Desember maand, iets wat ons nouliks moet dophou. Die koringspotprys daal na R5.885, met die Desemberprys tans op R5.900. Laer koringpryse word steeds gedryf deur laer pryse uit Rusland en dan ook die rand wat versterk het oor die naweek. Daar is dalk sprake van beter pryse teen die einde van Desember, terwyl wêreldvoorraadvlakke steeds besig is om te daal, wat ook geleenthede in die nuwe jaar vir hoër pryse vir ons kan inhou, weer eens ietsie om dalk dop te hou. Verder het ons gesien dat die sorghum-invoerpariteitsprys gestyg het na R6.429 per ton, met die uitgedopte grondbone vanaf Argentinië laer op R36.037 per ton. Die Lucerne graad 1 pryse het ook gestyg na R4.000 per ton laasweek. Zimmatic besproeiingsstelsels is gebou om te hou met elke produk wat spesifiek ontwerp word, om deel te wees van 'n pasgemaakte en buigsame oplossing wat jou behoeftes die beste sal ondersteun. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Deere, Nile.ag, Toyota Ottery en Zimmatic besproeiingsstelsels. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir die nuutste pryse, video's en ook meer gedetailleerde verslae. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.